Goeiemôre en baie welkom by ons E-Kerk Lydensweek oordenking. Dit is Dinsdag. Dinsdag was 'n dag van intense konflik in Jerusalem. Fariseërs, Sadduseërs en skrifgeleerdes het saamgespan om Jesus strikvrae te vra om hom te probeer vastrek. Hulle wou hom verneder en uit die weg ruim. Ons kry eerstens 'n politieke vraag wat ek saam lees: moet ons belasting aan die keiser betaal? As Jesus ja sê, verraai hy sy eie mense. As hy nee sê, maak hy dalk moeilikheid met Rome. So Jesus vra toe terug: wie se beeld is op hierdie muntstuk waarmee julle belasting moet betaal? Die keiser se, antwoord hulle. Jesus se antwoord lees ek: gee aan die keiser wat aan hom toekom, maar gee aan God wat aan God behoort. Daarmee wys Jesus vir ons dat ons is in God se beeld geskape en ons lewe behoort ook so aan hom. Tweedens kry ons 'n teologiese debatteerpunt. Die Sadduseërs kom na Jesus toe en hulle probeer hom vasvra oor die lewe na die dood. Ons lees hier Jesus se antwoord is heel eenvoudig: in die opstanding sal ons nie trou nie, maar soos die engele wees. Jesus sê hierdeur vir ons dat die koninkryk van God werk anders as aardse reëls. 'n derde vraag is 'n groot debatpunt, 'n groot strikvraag. 'n Skrifgeleerde kom met hierdie belangrike vraag vir die Joodse godsdiens: wat is die grootste gebod? Jesus antwoord lees ek: jy moet God lief hê met jou hele hart, siel en verstand. Maar nee, Jesus stop nie daar nie. Hy voeg ook by: en jou naaste soos jouself. Jesus gebruik hierdie strydgesprek as 'n geleentheid om nuwe vensters op God se hart oop te maak. Jesus sê hierdie tweede gebod is net so belangrik soos die eerste. Liefde vir God beteken niks as jy nie jou naaste ook liefhet nie. Die een kan nie sonder die ander bestaan nie. Daardie dag het Jesus nie net sy vyande stil gemaak nie. Hy het vir ons ook 'n nuwe weg gewys. God se weg. Ware geloof is nie net woorde of reëls nie. Dis liefde vir God, maar ook liefde vir mense. Is jou geloof dalk net 'n lys reëls of is dit 'n lewe van liefde? Jesus wys ons hierdie pad. God lief hê, mense lief hê. Dit is ware geloof. Gaan leef dit. Baie dankie dat jy saam gereis het. Ons nooi julle uit. Môreoggend reis ons verder saam met die E-Kerk Lydensweek oordenkings. Totsiens.